baie welkom by nog 'n Sondag erediens video. Yes vriende, ek is veral opgewonde oor hierdie vandag en die volgende paar Sondae, want ons het 'n lekker reeks waarmee ek besig is en iets wat altyd naby aan my hart is. Maar vriende, yes, so nou 'n bietjie meer van dit. Ons wil net graag ook herinner vir die van julle wat vandag dalk 'n video kyk en nie by ons erediens is nie, maar wat dalk volgende week na erediens toe kom. Vanaf volgende week gaan ons weer net een erediens op 'n Sondagoggend hê, 9:00 die oggend, so 'n bietjie 'n voller diens. En ons gaan ook weer koffie na die tyd bedien. Goed, so ons hoop om sien julle almal daar en ons hoop ons kuier sommer lekker saam volgende Sondag. Maar vriende, kom ons begin ook vir oggend reg en kom ons buig eers voor die Here. So net daar waar ons is, kom ons sluit die oë. Ons hemelse Heer en Vader, Vader, dankie vir liefde. Vader, dankie vir u grootheid en dankie dat u die een is wat altyd by ons is. Vader, dankie dat u 'n voorbeeld vir ons is. Dat u hierdie lewe vir ons gegee het, Here, maar dat u ook ons leidsman is deur alles wat ons doen hier vanaf vorentoe. Here, so bid ons ook vir hierdie boodskap, vir alles wat nou gesê word, Vader, dat dit tot eer van u naam sal geskied. Here, laat dit 'n offerande aan u sal wees, maar dat dit ons ook sal toerus om meer van u te leef en meer van u uit te straal in 'n wêreld daar buite. Vader, ons loof en verheerlik u naam bovenal en ons bid dit tot eer van u koninkryk. Vader, in u naam alleen. Amen. Amen. So vriende, elke jaar maak ek 'n punt daarvan om 'n reeks te doen oor liefde. Want liefde is iets wat ek dink nie regtig almal van ons besef wat dit is as jy praat van liefde en as jy liefde voel en as jy liefde wys teenoor 'n ander persoon. Ons weet nie dalk altyd regtig wat dit als behels nie. En so het laasweek se diens eintlik begin na die erediens. Ag, hierdie diens het begin by laas Sondag se preek, maar na die erediens wat ons na die tyd sommer net so 'n paar vriende net so lekker gestaan en so bietjie gesels het. En net al waar ons gestaan en gesels het, toe besef ek Maar dis liefde. Jy weet, dis 'n groot deel van liefde om net same syn te hê, om net so te staan en te kuier en om te gee vir mekaar en om die lewe te deel met mekaar. En dis liefde. En toe ons daar staan en gesels, toe besef ek maar ek dink dis weer tyd vir liefde. Ek dink dis weer tyd vir my jaarlikse reeks, sal ek maar sê, oor liefde. En so besef ek ook, as ons dink aan liefde, waaraan dink ons? Gewoonlik as jy aan liefde dink, dan dink jy maar dis 'n gevoel teenoor iemand, of as jy vir iemand sê, ek is lief vir jou, jy weet, dis daai omgee, daai samesyne goed. Maar as ons bietjie na God gaan kyk, jy weet, hoeveel keer in die Bybel staan daar, God is die een wat eerste lief gehad het. Maar God is nie net dit nie. En God is nie net 'n voorbeeld vir ons van ware liefde nie. God is liefde. Jy weet, liefde is nie 'n emosie wat God ervaar nie. Liefde is nie iets wat God teenoor enigiemand anders maar net wys nie. God is liefde. God is liefde en liefde is God. Ons lees in 1 Korintiërs 13 vers 13 staan die volgende: En nou, geloof, hoop en liefde bly hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. So vriende, as jy deur daai hele stukkie gaan lees, dan kom jy agter alles kom en gaan. Daar's goed wat gaan kom, daar's goed wat gaan vergaan, maar daar's drie dinge wat altyd by ons gaan bly en daardie drie dinge is geloof, hoop en liefde. En aan die einde van daai vers sê die grootste hiervan is liefde. Die grootste hiervan is liefde. En nou kan ons ook sê maar die grootste hiervan is God. So maak nie saak wat kom en wat gaan en goed nie, God sal altyd by ons wees. So God sal altyd by ons staan en hy is die een wat altyd daar wees vir ons. Hy is die grootste van alles. En dis maklik om 1 Korintiërs vers 13 of 1 Korintiërs 13 te lees. Dis maklik om dit te lees. Ons lees dit by troues, ons lees dit by kerkgeleenthede en goed. Maar die vraag is, snap ek dit regtig? Snap ek regtig liefde? Snap ek regtig wat liefde is en wat liefde beteken? En dis waar ek regtig hierdie volgende paar weke, ons gaan vir die volgende 5 dienste, 5 Sondae, gaan ons regtig bietjie stil raak net op liefde. Dit is hoe groot liefde is en hoeveel daar is
ten opzichte van liefde. Dat ons 5 sondae kan uitsit om te kyk na liefde. So ek nooi elkeen van julle op hierdie journey saam met ons om te kyk om bietjie meer liefde in ons eie lewens groter te maak en om het meer echt te maak, as ek het so kan sê. So vriende, en yes, aangesien ons op level 1 nou is van lockdown, kan ons bietjie meer doen. So met vandagse diens gaan ek ook vir julle bietjie huiswerk gee. So ek hoop regtig julle gaan ons hierdie journey saam met ons doen en die huiswerk saam met ons aanpak en glo my, op die einde van die dag gaan elke dingetjie net jou 'n stapie nader aan 'n geliefde bring en ook jou liefde teenoor ander bietjie meer heel maak, of groot maak, as ek het so kan sê. So ons gaan letterlik vir die volgende 5 sondae 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8 vat en om letterlik uit mekaar uithaal, so dat ons alles kan besef wat daarin staan. So ons gaan elke sondag 1 versie vat en regtig net in diepte kyk daarna, so dat ons daardie eienskap van God, so dat ons daardie liefde, daardie God, ons eie kan maak. So ons wil nie iets mislees nie, ons wil na elke stukkie kyk. 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8 sê die volgende: die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak nie, hou nie boek van kwaad nie, dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nooit, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe van ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou en die van kennis sal uitgedien raak. Nou, ons gaan net tot so vers lees, ons gaan net daai stukkies lees. So ons begin vandag by deel 1 van ons reeks Liefde is. En dan gaan ons spesifiek vandag na vers 4 kyk. Liefde is. Vers 4 natuurlijk, ons gaan weer net daardie versie lees. 1 Korintiërs 13 vers 4 staan daar: die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, dit is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. So dis is die versie waarna ons dan vandag gaan kyk. En vers 4 begin sommer dadelijk met liefde is geduldig. Liefde is geduldig. Nou, ons het gister bietjie daar by my beste vriend so in hulle gaan kuier en terwyl ons terugry van hulle af, ry ons op die pad en daardie pad verby Welgedag, ek glo baie van julle ken daai pad, en as jy daar verby ry, dit is so frustrerend om daar te ry, want dit voel of die karre kom nie weg nie, en daar is altyd verkeer, en daar is altyd iets wat jy voor moet uitkyk op die pad te goed, jy weet, en terwyl ek daar ry, dink ek, joh Koos, jy gaan nou een dienst doen oor liefde is geduldig, so wees geduldig, en ek dink dis dan een ding wat geduld regtig kan beproef, is padwoede, jy weet, dis iets om, ek sal sê ek het padwoede nie, want ek dink nie rarig so nie, maar een ou kan nogal baie ongeduldig raak op die pad. Maar vriende, kom ons begin, ek wil graag jy met 'n prentjie skets vandag, want wat denk jy sal 'n perfekte wêreld wees? Hoe denk jy sal 'n perfekte wêreld lyk? In 'n perfekte wêreld sal chocolates nie vet maak nie, in 'n perfekte wêreld sal die kinders het geniet om hulle speelgoed op te tel, in die perfekte wêreld kos petrol net 20 cent per liter, jou vrou is altyd happy en sy hou van skordelgoed was, in die perfekte wêreld is almal betyds en daar's geen traffic jams nie, in die perfekte wêreld is die internet altyd teen topspoed en die weer is net beautiful, dis net die lekkerste daar buiten. Dit is hoe omtrent wat ek aan kan gedink het hoe 'n perfekte wêreld sal lyk. Maar die waarheid is, ons lewe nie in 'n perfekte wêreld nie. En omdat ons nie in 'n perfekte wêreld lewe nie, gaan ons geduld konstant beproef word. Gaan daar die heeltyd, gaan daar konstant, gaan daar daagliks goed wees wat jou geduld beproef. En studies het bewys dat daar is die 5 hoofpunte, of daar is 5 hoofpunte wat die mense geduld beproef. Die eerste ding wat die hoofdoel is, wat mense geduld beproef, is onderbrekings. Hulle sê die meeste mense sê die grootste ding wat hulle geduld beproef is onderbrekings. Jy gaan dalk net by die huis sit om rustig te eet en dan lei die foon. Of jy is net uitgetrek, jy wil net in die bad klim, so lekker warm babbelbad, en dan klop iemand aan die deur. Jy weet, die eerste ding is
onderbrekings om onderbreek te word. Jy het dalk jou hele dag so mooi beplan. Jy het jou naweek beplan, jy werk nie daai naweek nie, jy's net rustig by die huis. So jy beplan vir jou so hele lekker naweek. En vrydagmiddag gebeur daar iets wat daai hele appelkar omgooi. So die grootste ding wat hulle sê 'n mens se geduld beproef is onderbrekings, iets wat jou onderbreek. Die tweede grootste is ongemaklikhede, om ongemaklik te wees. Nou vriende, alles is vinnig vandag. Ons lewe in 'n vinnige wêreld. Microwave, 2-minute noodles, instant koffie. En so kan jy vir jouself vra, wie van ons hou vandag daarvan om te wag vir iets? Niemand van ons wil wag nie. Ek kan glad nie wag vir iets nie. As iets moet gebeur, wil ek dit nou gebeur, jy weet. So om te wag vir iets is vir my baie baie moeilik. As jy verkeerslig oranje slaan, jy is besig om te ry. Hoeveel van julle sal bietjie meer voet in die hoek sit net om nog betyds te maak as wat jy gaan stop en eerder wag vir die volgende groen lig? Ons hou nie van wag nie. Alles moet nou gebeur. So ons wil nie ongemaklikhede in ons lewe hê nie. Ons wil nie wag nie, dinge moet nie ongemaklik wees nie, dinge moet nou gebeur en ons wil klaar kry. Die derde ding wat hulle sê is irritasies, goed wat jou irriteer. Die vierde is onaktiwiteit, iets wat nie sy samewerking gee nie. Die internet wat buffer, selfoon sein wat nie lekker is nie. Jy weet, daai wat jy wil 'n boodskap stuur en hy gaan nie deur nie en jy raak frustreerd. So die vierde is onaktiwiteit, goed in jou lewe wat nie aktief is nie, wat nie werk soos wat hulle moet nie. En dan die vyfde grootste is mense. Mense het daai gawe om jou geduld maklik te beproef. In 1 Korintiërs 13 vers 4 begin letterlik met liefde is geduldig. Is met al hierdie dinge, met al hierdie punte. Ja, jy kan sê goed, jy frustreer my, dit irriteer my, dit maak my moeilik, maar die liefde is binne in jou. Die God is binne in jou en hy sê jy moet geduldig wees, want die liefde is geduldig. Nou, as ek en jy 'n mooi, gesonde, groeiende verhouding wil hê, gaan ons moet leer om geduldig te wees. Geduldig met ons verhoudings, met geduldig met vriende, geduldig met geliefdes. As ons regtig wil hê ons verhouding moet groei en gesond wees, gaan ons leer om in alles geduldig te moet wees. Nou die Griekse woord vir geduld is makrothemia. Dat letterlik beteken makro, as jy hom uitmekaar uithaal, makro beteken lank of stadig. En themia beteken hitte of warm of kookpunt. So met ander woorde, makrothemia, die Grieks vir geduld, beteken regtig stadig tot kookpunt. Jy vat lank om warm te word. Jy vat lank om geduldig te word. Ons as mense, en dis ding ek wat 'n groot ding is om ons geduld te beproef, is die feit dat ons as mense verskil almal. Elke mens is uniek gemaak. Selfs 'n identiese tweeling wat die presies dieselfde lyk en wat presies dieselfde dalk aantrek en haarstyl en alles, selfs hulle is verskillend gemaak en het verskillende identiteite. Party van ons is oggendmense. Party van ons is nie. Party hou van country musiek. Dis nou nie my favorite nie. Party van ons is hondemense, party is katmense. Ek kies visse. Ons is almal verskillend en die probleem kom in is omdat ons verskillend is, is dit so maklik om iets mis te verstaan. Is dit so maklik om in 'n verhouding of in liefde misverstande te hê. 1 Tessalonisense 5 vers 14 staan die volgende: ons druk julle op die hart, broers en susters, wys die leegleers onder julle tereg, praat die kleinmoediges moed in, help die swakkes, wees met almal geduldig. Jy weet, in daai versie in Tessalonisense 5 vers 14, ek dink dit is Paulus wat hierdie skryf. Paulus skryf daar, jy weet, help mense reg, mense wat verkeerd doen, help hulle reg, mense wat swak is, jy weet, help hulle, help die swakkes, mense wat bietjie swak van selfbeeld is, praat hulle moed in. Maar ten alles wat ons doen teenoor daardie mense, moet ons doen met geduld. Ons moet geduldig wees met almal. En vriende, omdat ons almal verskillend is, is dit verskriklik maklik, soos ek nou gesê het, om die ander persoon mis te verstaan. En dan kom ons baie keer op om daai tyd wat jy voel, maar omdat ek daardie persoon misverstaan, beteken daardie persoon is verkeerd.
En dit is nie noodwendig die saak nie. Net omdat iemand verskil met jou, net omdat iemand anders dink as jy, anders goed doen as jy, beteken nie daardie persoon is verkeerd nie, of daardie persoon se siening is verkeerd nie. Ja, die Here sê, en Paulus sê self in hierdie stukkie vir ons, ons moet die verkeerde mense tereg wys. Ons moet mense wat verkeerd doen, ons moet mense wat verkeerd leef, ons moet hulle reg wys, ons moet hulle reg help, maar ons moet dit doen met geduld. Ons moet geduldig wees met almal. En die twee amazingste maniere, so het ek hierdie week bietjie gaan oplees oor, hoe kan 'n mens jou eie geduld beter maak, of vergroot, of verlenge goed. En die twee amazingste maniere wat ek opgekry het, hoe om geduldig te wees, is die eerste een daarvan, is BPR. Dis amper so CPR, maar nie die mond tot mond asemhaling goed, nee. Dis BPR, B-P-R. En dit staan vir breathe. Die eerste een, breathe. Met ander woorde, haal asem. As jy voel iets, beproef jou geduld, haal asem. Tel tot 10. Die tweede een is prayer, gebed. Prayer, gebed, dit beteken bid vir kalmte en geduld. Elke keer as jy bid, elke oggend, elke aand as jy bid, vra vir die Here, Here, gee vir my kalmte, gee vir my geduldig goed. En dan die derde een, die R, is remember. B-P-R, R, remember, onthou. Gaan dink bietjie terug in jou lewe. Hoeveel keer was die Here al geduldig met jou? Hoeveel keer is die Here al geduldig, of is die Here geduldig met elkeen van ons? Hoeveel keer jaag ons aan? Hoeveel keer dwaal ons van die pad af? Hoeveel keer doen ons verkeerde dinge goed? Maar die Here is geduldig met ons. Die Here wag. Daar is soveel mense daar buite wat nog nie die Here ken nie. Die Here is geduldig. Die Here wag dat ons kan uitreik na hulle toe, dat ons 'n verskil kan maak. So onthou hoeveel keer die Here al geduldig was met jou. Hoeveel keer ander mense, hoeveel keer jou man of jou vrou of jou ouers dalk al geduldig was met jou. Onthou hoeveel geduld jy al in jou lewe gekry het. En dan is dit makliker om geduld te wys teenoor ander. En dan die tweede metode is lag. Hulle sê lag. Die maklikste manier om jou geduld bietjie te verbreed of om meer geduldig te raak is lag. Spreuke 14 vers 30 staan daar: 'n kalm gemoed hou die liggaam gesond. Hartstog vreet 'n mens op. 'n Kalm gemoed hou die liggaam gesond. Hartstog vreet 'n mens op. So 'n kalm gemoed hou jou gesond. Om te lag, om kalm te wees, gaan jou gesond hou. In 'n mens, studies het bewys, 'n mens wat meer lag, leef langer. 'n Ou wat meer lag, 'n ou wat meer opgewonde is, leef langer as iemand wat altyd dinge ernstig opvat. Iemand wat altyd ernstig wil wees. En net soos ons almal kan doen met 'n bietjie meer liefde, dink ek regtig in ons lewens sal ons almal ook kan doen met 'n bietjie meer lightening up. Just lighten up. Lag, smile. Moenie dinge so ernstig opvat nie. Haal asem, bid vir die Here. Jy weet, en onthou, die lewe is te kort om altyd ernstig te wees. So lighten up 'n bietjie. Raak rustig. So Snotkop sal sê, gooi 'n choppie op die vuur en raak vir my rustig. So, vriende, en dan die volgende in 1 Korintiërs 3 vers 4, 13 vers 4, skus julle. Die volgende deel in 1 Korintiërs 13 vers 4, Jesus, nou is my tong los verknoop. Staan daar, die liefde is vriendelik, wat dan aansluit by die lag. Die liefde is vriendelik. En hier kom jou huiswerk. Hier kom jou huiswerk in, want hierdie hele gedeelte, daai hele stukkie, gaan ek nie vir jou iets gee om nie. Ek wil vir jou 'n taakie gee met dit. Ek wil vir jou huiswerk gee met dit. Ek wil hê jy moet, elke persoon moet dit vir homself ervaar. So wat jy volgende gaan doen is, in hierdie volgende week, hierdie week van ons wat voorlê, kies vir jou 'n persoon in jou lewe. Kies iemand vir wie jy lief is. Dit kan jou man wees, dit kan jou vrou wees, dit kan 'n ouer wees, dit kan 'n kind wees, dit kan 'n vriend of vriendin wees, maak nie saak nie. Kies een persoon in jou lewe vir wie jy regtig lief is. En dan vir die volgende 5 dae, kom ons vat dit Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag en Vrydag. Die volgende 5 dae, begin elke dag om vir daardie persoon iets vriendeliks te sê, iets vriendeliks te stuur of iets vriendeliks te doen.
Okay, so dis jou huiswerk. Dis die challenge wat ek vir elkeen van julle het. Vir die volgende 5 dae, môre, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, as jy hierdie challenge aanvaar, vir elke oggend begin jou dag. Nie wag tot 10:00 of 11:00 of 12:00 nie. Letterlik begin jou dag elke oggend om vir daardie persoon iets moois te sê, iets moois te stuur of iets moois te doen. Dalk as jy kom gebruik voorbeeld, as ek my vrou kies, word wakker in die oggend, sê dadelik iets moois vir haar. Sê dadelik iets vriendeliks en iets goeds vir haar, vriendelike woorde. Of as jou vrou dalk nie dadelik by jou huis is, sy dalk bietjie vroeg opgestaan en gaan werk of wat ook al, stuur dan vir haar 'n vriendelike WhatsApp. Stuur 'n WhatsApp of 'n vriendelike boodskap of goed. Of doen iets vriendeliks vir 'n persoon. Gaan maak vir 'n persoon 'n koppie koffie en bring 'n ou beskuitjie saam of bring 'n koekie saam. Iets vriendeliks vir die persoon. So dis jou challenge dan vir die dag. Waar ons sê liefde is vriendelik. Is jou uitdaging, gaan doen dit hierdie week en dan sal jy vir jouself sien wat se verskil vriendelikheid in liefde kan maak. So hierdie gedeelte gaan nie iets wees wat Koos vir jou sê nie, hierdie gedeelte gaan iets wees wat jy hierdie week self kan ervaar. So vat dit, doen dit hierdie week goed en aan die einde van die week gaan jy letterlik kan sien hoe vriendelikheid liefde kan verbeter. By die laaste deeltjie wat van vers 4 waar daar staan, die liefde is nie afgunstig nie, die liefde is nie grootpraterig nie en dit is nie verwaand nie. So met ander woorde, die liefde het nie eie trots nie. Die liefde gaan nie oor die eie ek nie. Liefde gaan nie oor myself nie. Johannes 13 vers 34 en 35 staan daar, Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Ons lees weer daardie stukkie, Jesus sê, Johannes 13 vers 34, 35 staan daar, ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Soos Jesus ons lief het, moet ons mekaar lief hê. Ek het julle lief, en so moet julle mekaar lief hê. As julle mekaar lief het, as ons mekaar so kan lief hê, sal almal weet, dat julle disippels van my is. So ons moet nie mekaar lief hê soos ek dink daardie persoon, hoeveel liefde daardie persoon verdien op daardie dag nie. Ons moet mekaar lief hê soos wat Jesus jou lief het. En dis dan waar ons vandag om vra is, so hoe lief het Jesus jou? En hoe het Jesus jou lief? Nou, gou, net al waar jy is, as jy alleen na die video kyk, dan sal ek jou verskoon, maar as jy na die video kyk en daar sit iemand langs jou of jy sit in ons kerkgebou en iemand sit langs jou, dan wil ek jy draai gaan na die persoon langs jou toe en dan maak jy gou seker die persoon langs jou luister nou na my, want hier kom 'n baie baie belangrike gedeelte. So check gou of die persoon langs jou luister, so ek sê as daar niemand langs jou is, as daar hond dalk lê, sê vir die hond luister, jy weet. So maak seker, want hierdie is baie baie belangrik en as jy alleen is, sê vir jouself, hoor jy, nou moet ek fokus. So ek wil hê jy moet luister. Want hierdie volgende stuk is baie, baie belangrik. As ons dink aan Jesus, as ons dink aan hoe Jesus ons lief het, nie lief gehad het nie, hoe Jesus ons vandag nog lief het, dan kom ons agter, Jesus se hele bestaan was vir jou, of is nog vandag vir jou. Jesus se hele bestaan, die hele konsep van Jesus, die hele gedagte, die hele Jesus, hierdie Jesus, is vir my en vir jou. Want kom ons dink bietjie, hoekom sê ek so? Jesus se tyd hier op aarde. Jesus se tyd hier op aarde was letterlik om ons te help, om vir ons 'n voorbeeld te wees. Jesus se tyd op aarde was letterlik daar om ons te leer van God, om ons te leer van God se liefde, om ons te leer van hoe God dinge doen, om ons te leer hoe om reg te lewe volgens God. So Jesus se tyd op aarde was gewees vir ons, om ons te wys, om ons te leer. Jesus se kruis was om ons sondes op hom te vat. Dit was om ons sondes van ons af weg te vat, sodat ek en jy vry kan wees en sonder sonde kan lewe.
Dit is waarvoor Jesus een kruis was. En Jesus een eeuwigheid langs God, nou wat Jesus bij God is, sy eeuwigheid daarna, sy opvaarding naar die hemel, was om voor ons plek te gaan voorbereiden in Godse koninkrijk. Dit was voor ons om plek te gaan voorbereiden langs Jesus sy feestmaal. En Jesus sit vandaag aan die rechterhand van God, zodat hij voor ons kan pleiten, zodat hij samen met ons kan bid. So hier is een belangrijke deel wat ik hier moet besef, als je weet denk, hoe lief het Jesus voor jou, Jesus se hele bestaan is voor jou. Denk daarover. Jesus se tijd op aarde was voor jou, om voor jou te wijzen hoe een Christen en hoe om een voluit leven te hee. Jesus se kruis was voor jou, zodat jouw sondes vergeven kan worden. Jesus se doodoorwinning en opvaar naar de hemel was voor jou, om voor jou plek te gaan voorbereiden in Godse koninkrijk. En Jesus se plek waar Jesus vandaag zit aan die rechterhand van God, is voor jou, om voor jou te pleit, om samen met jou te bid, om te luisteren naar wat jij sê. Zoals jij weer vraagt, hoe lief het Jesus jou? Jesus se hele bestaan was om jou voor hom te plaas. Jesus ag jou belangriker as homself. Dit is een moeilijke concept om te verstaan, maar Jesus het jou belange altijd eerste geplaas. Jesus het jou altijd boe homself geplaas. En dan besef ons verdien nie eens regtig daardie liefde nie. Ons verdien nie eens regtig soveel liefde nie. En dit is hoe lief Jesus jou vandag nog het. So Jesus se woorde, soos ek julle lief het, moet julle mekaar lief hê, is daardie eislike groot liefde. Het is daardie onverdienbare liefde. Daai wat jy nooit genoeg van kan kry nie, wat ons nooit eens genoeg kan besef nie. Om te besef wat Jesus regtig, hoe lief Jesus regtig vir elkeen van ons is. So vriende, ek wil vandag sy diens afsluit met 'n storiekie. Ek wil 'n prentjie skets vir julle en ek wil hê julle moet daaraan dink. Imagine gou vir 'n oomblik, jy staan in 'n winkel. Wat is jou favorite winkel? Pick n Pay, Makro, Checkers, Spar, Game. Imagine gou, jy staan in hierdie queue van jou gunsteling winkel. Dis 'n warm somersdag. Dit is vrek warm daar buite. Jy is derde in die queue, voor jou is een vrou met een 3-jarige seentjie in, wat net die hele tyd skree, en hy hou nie op nie, hy wil net alles hê. Achter jou is een ou tannie, wat die hele tyd jou hakke stamp met haar trolley, en dit is so irriterend, en dit is so moeilik, en jy staan in hierdie plek, en dit voel asof niks vorentoe gaan nie. En terwijl jy daar staan en stamp en stoot, hoor jy op die intercom iemand sê, geliefde customers, aisle 4 het so pas oopgegaan en daar is nie 'n queue nie. Nou die prentjie wat ek vandag by jou wil skets en die vraag wat ek vir jou wil vraas, wat gaan jy nou doen? Wat gaan jy doen met hierdie informatie wat jy gekry het? Gaan jy soos Rambo allemaal uit die pad uitstamp en hardloop vir die aisle 4? Gaan jy 'n watlemoen onder jou hemd druk en maak asof jy swanger is en vra dat almal asseblief moet pad gee, dat jy moet voor in die queue wees? Of gaan jy vandag doen wat Jesus sou doen? Gaan jy vandag eerder iemand anders laat gaan? Vir iemand anders sê, hey, til 4 is oop, gaan staan daar. En die vraag is, wat dink jy sou Jesus doen? Hoe dink jy sou Jesus reageer? Hoe sou Jesus vandag in daardie supermark opgetree het? Want onthou dit wat Jesus vir ons sê, so lief soos wat ek jou het, moet jy ander lief hê. Kom ons sluit die oë. Ons almagtige God en hemelse Vader, dis baie moeilik om hierdie liefde van konsep te snap, Here. Dis moeilik om te snap hoe lief U ons werklik het, hoe lief Jesus ons werklik het. Vader, hoe lief die Heilige Gees ons het om elke dag by ons te wees. Maak nie saak wat ons doen nie, maak nie saak hoeveel verkeerd ons in ons het nie, maak nie saak hoeveel keer ons teen U sondig nie. Die Heilige Gees is so lief vir ons dat hy elke dag saam met ons gaan.
Vader, het is moeilijk om te beseffen hoe lief U ons elkeen het. Vader, maar het is nog moeilijker voor een mens wat niet eens kan beseffen hoe lief U ons het nie, om daardie liefde uit te stralen in een moeilijke wereld, in een donker wereld daarbuiten. Vader, maar dan vertroos ons onszelf weer om te weten, niks is onmoontlik nie. Vader, die oomblik wat ons U liefde in onszelf begin ervaar, op daardie oomblik kan ons U liefde begin uitdeel. Op daardie oomblik kan ons U liefde uitstraal. Op daardie oomblik kan ons een verskil maak. Vader, so bid ek vandag en vir die volgende 4 sondae wat ons ook dienste gaan hou rondom liefde, Here, dat U in elkeen van ons harte op niets sal kom werk, zodat ons een prentjie van U liefde kan kry, zodat ons die ware gevoel van U liefde kan kry, zodat ons die ware lig van U liefde kan uitstraal in die wereld daar buiten. Vader, U is nie net die een wat U as eerste lief gehad het nie. U is liefde en U is lief vir my. Vader, so bid ek dat elkeen vandag dit sal vang, dat elkeen vandag dit sal snap en dat elkeen vandag sal besef hoe lief U ons werklik het. Vader, ons bid het in U naam alleen. Amen. Amen. Vriende, ek nooi julle uitstap saam met ons op hierdie journey van liefde en kom ons raak op niet weer lief vir mekaar en lief vir die wereld. Tot ons weer gesels. Amen.